Voor ons YouTube-luisteraars, baie welkom. Ek het een vermoede dat vanoggend se boodskap dalk nog meer relevant vir julle gaan wees as vir die van ons wat hier is. Maar dit by gesê is my gebed regtig vanoggend. Dat as dit nou die een boodskap is wat ek hoop dalk net een iemand van ons allemaal gaan help, dan het dit sy doel bereik. Want nou kyk ek so na julle en dink ek, vanoggend gaan ek die punt mis. Maar dalk nie. Dalk is het nog meer relevant of actueel as wat ek dink, self dink, dat het is, as dit vanoggend vir jou, en jy dink, die dominee het nie idee waarvan ek praat, en dit, hy is heeltemal mis die punt, dan is dalk juist iets wat jy moet hoor, so dat jy met iemand anders daarover kan praat, of iemand anders daarmee kan help. Dit wat ons gaan praat is, die oorhoofse thema is social media. Wat beteken social media vir die mense wat nou nog nie weet wat dit beteken nie? Facebook, Instagram, Twitter, Strava, vir die manne wat op Strava is. En ek wil daarby bysit TikTok natuurlik ook, en dan wil ek baie graag daarby ook bysit WhatsApp. En WhatsApp groepies, wat ek seker al van is, allemaal van ons al meer ergens kennis gemaakt het, of actief gebruik, dit is deel van ons leven, dit is deel van ons bestaan, en YouTube is deel van ons bestaan. Vooral sedert lockdown, denk ek, het ons allemaal sy internet gebruik net toegeneem, en dit het deel van ons leven geword, en ons allemaal weet dat het ons als mense beïnvloed, ongemerkt, of dalk selfs gemerkt, as het nie vir ons raak nie, raak dit tenminste ons kinders, want het is ons nou maar gerieflik, as jy gewoon nog een bykie by die huis moet werk, as jy iPad, as jy wifi, gaan maar, bly net bezig, die kinders net bezig bly, en stil bly, is rustig, en nie verkeerd nie, dit is alles wat ons mag gebruik, is ons nou nie verkeerd nie, maar ek het toch gedink dat het nodig is, as mens na statistieke kyk, en ek het nie baie na afgesneurde nie, ek is ook nie een kenner op die gebied nie, ek is maar self ook net een internet en sociale media gebruiker, en een mens sien en kom achter die effect wat het op jou as mens het, en met die mense rondom jou, en op ander mense, en hoe dit ons beïnvloed, en interessant genoeg, die Bybel praat daaroor, ons gaan nou nogal sien, hoe aktueel die psalm skrywer is, wanneer hy hieroor praat, hy het heeltemal een ander context gehad, maar die beginsels bly precies dieselfde. Die vier woorde, vier name wat internet begrippe wat ek graag vanoggend wil gebruik is hackers. Jy het al gehoor van hackers, mense wat jou hack, jou Facebook account hack. Scammers, wat jou bankrekening scam of op een of ander manier jou scam, jou bedrieg met 'n slinkse ding kom en maak dat het jou iets kos. Hackers, scammers, stalkers. Julle wat een stalker is, is hy silent operator, ne, die ou wat maak asof hy nie op Facebook is nie, maar eigenlijk hou hy van allemaal dop, en hy google die ou, en hy neem foto's, en hy pat foto's, en hackers, scammers, stalkers, en die woord dat julle dat nou nie allemaal gaan ken nie is, trolls, trolle. Julle al gehoor vir internet trolls? Dit is een hoofsakelijke volgende woord internet trolls praat. Nou wat is een internet, wat is een troll? Dit is die ou wat of vrou, persoon, individu wat moeilikheid soek. Wat goed sê waarmee hy of sy selfs nie noodwendig saamstem nie. Met die uitsluitlike doel om reaksie te ontlok. Het sy olie op sy vier mense wat saamstem en sê, ja, dit is, vat nou maar net die argument, die hele debat oor die vaccines en die anti-vaccines. Ek het vermoede, baie van die anti-vaccines bijvoorbeeld, is nie regtig anti, hulle gooi net die klippies in die bos, gooi net olie op die vier, om internet sensasie te skep. Want een groot deel van hierdie gesprek waar we ons volgend gaan praat, gaan oor ons menselike behoefte aan thumbs up. Approval, om te besef, om achter te kom, dat daar actually mens is wat ook my mening respecteer.
En nou partykeer raak die menings wat mense op internet gee belaglik. Met die doel om sensasie te skep, om mense kwaad te maak, om te ontstig. En dan die ander ding wat trolle ook doen, internet trolls doen, is hulle beledig. Hulle raak persoonlik. En nou begin ek neig na ons kinders se kant. Want dan word die kinders besef nie noodwendig hoe die dinge werk. En dat weet nie, ons allemaal selfs altyd besef hoe dit werk. Nie dat ek besef hoe dit werk. Maar wat jy op social media sê, word deur enig iemand raak gesien. En jy mag ook voel dat jy dit as 'n anonieme mens sê, maar die ou wat 'n comment lewer, doen dit ook as 'n anonieme persoon. En daarom is dit hierdie wêreld geword waarin mense mekaar kan aanvat en beledig en seermaak en inkrimineer en sleg sê, sonder om te dink dat dit miskien 'n kind is of 'n mens met 'n hart en emosies en gevoelens, dan word net goed rondgegooi en rondgesê wat een groter effect op ons menswees het as ons dalk selfs besef. Ek sê volgens vir iets interessant is, ek gaan 'n paar keer dit sê, gaan Google dit maar. Die negatieve effect wat social media op mense, kinders, op ons menswees het, ek gaan so 1 of 2 voorbeelde noem net nou en vir julle uitwys. Maar dit is noodsaaklik om ten minste bewus te wees daarvan dat hierdie goed gebeur. Ek gaan 1 voorbeeld gebruik, André, ek hoop nie eers omdat papa nou die voorbeeld gebruik het, 'n paar jaar terug al. Nou, hy kyk op YouTube. Kyk na YouTube, maar hy is gelukkig my of Louise account en hy dan nie wat van ons weet, sy eie account nie. Weet jy? En ek kry 'n notification op my YouTube account dat iemand 'n comment gelewer het op iets wat ek gesê het, en ek het niks op YouTube gesê nie. En ek gaan kyk en toe het hy iets op YouTube gesê, iets positiefs, iets mooi. Dis 'n vliegtuig lughawe en die ou het sy landing gedoen en hy kyk hierdie pilot wat vlieg en dit is 'n goeie opbouende kanaal daarom. En hy comment en hy sê, nice landing. En ek sien dit en dit daar die pen by my gedrop. Dis mos nou goeie positiewe kommentaar wat hy gelewer het. Uit sy, wat hy sien het, hy het die vliegtuig gesien land en hy het vir die pilot gesê, kaptein, goeie land, mooi netjies land. Dit is ideale geleentheid om met hom te praat en te sê, André, fantasties, dit is mooi dat jy vir die oom 'n kompliment gegee het. Maar wat gaan jy maak as een of ander internet troll vir jou nou gaan kom aanvat en sê, wat weet jy van vliegtuig af? Hoe weet jy dit was jou netjies en jy's 'n idioot man, dis goed wat hulle sê, né? Vat hulle sommer vir ander aan omdat hy vir kaptein, wat sê nou? Captain Joe gesê dis al. Dis hoe nasty hierdie goed raak. En nog baie erger. Ek dink as mense met skoolsielkundig is, en daai mense praat van hulle vir ons riller stories kan vertel, oor hoe dit kinders se menswees, se siege, se persoonlikhede negatief beïnvloed. Omdat ons so besig is daarmee. Omdat dit so groot en belangrike deel van ons lewe geword het. Ja, en dit druk net op ander knoppies as wat ons dalk nog gewoond is aan wat dit op ons met ons menswees doen. So ek sê, dit is 'n geleentheid, maar dit kan ook 'n verleentheid raak. Nou, Psalm 10. Onthou julle verlede week ons Psalm 1 gelees en die hele konsep oor gepraat van ons wil die regheid paadjie. Ons wil God vreesend wees, ons wil die boom wees wat by waterstromme staan en vrug dra op regte tyd. Mooi, gelukkige, gesonde, goeie Christene wat die dinge doen wat Christene kinders van die Here doen, omdat ons weet dat vir ons 'n wêreld van vryheid oopsluit. Kom ons noem dit nou maar die pad van die Godvreesende en die
ou wat kies om nie die regte paadjie te loop nie, die goddeloos. En net op hulle van die tweede spes woorde wat bagasie dra, maar net makliker om dit so te verduidelik. En ons vir die week gesê, maar ons wil kies om die pad van die godvreesende te loop, om die regte paadjie te loop, omdat ons weet dat dit op die lang duur aan die einde van die dag vir ons hierdie wêreld van vryheid oopsluit. Ongelukkig is dan ons nou ook mense wat kies om nie daai paadjie te loop nie, wat die pad van die goddelose loop. Wat sê nee, ek wil nie, ek weier, ek bied teenstand, ek verwerp dit, ek kies die pad van haat, naewer, wrokke, beledigings, seermaak, diefstal, roof, moord, egbreek en al die lelike dinge waaroor ons op hierdie week gepraat het. Nou kan julle verstaan dat dit spanning skep. En onthou nou die hele ding van social media in jou kop. Die ouens wat probeer om positiewe, goeie goed te doen en die internet en die sosiale media te gebruik as 'n geleentheid om die wêreld 'n beter plek te maak wat ons almal mag en moet doen. Want ek praat eintlik sommer net van julle. Ek gaan definitief nie vanoggend sê, ooh, die internet is verkeerd, bly weg. Dit is mos ook 'n voertuig wat ons kan gebruik om die wêreld te verbeter. Om positief en opbouend en bydraend deel van hierdie sosiale gemeenskap waarvan ons deel is te wees. So moenie net 'n stalker wees. Jy moet ook nie net 'n stil sluiper wees en net maak en net sê nee, dis nie vir my nie, ek bly weg daarvan. Dis nie nodig nie. Dit is deel van die lewe. Die vraag is wat maak ons dan? Hoe hanteer jy dit? Hoe is jy betrokke daarbey? Hoe is die verskil? Wat is jou aandeel in hierdie wêreldwye gemeenskap waarvan ons almal deel is? Okay. Psalm 10. Na Psalm 1 waar die psalmskrywer ook gekonfronteer met hierdie kwessie van ja, hy het nog gekies om die regheid pad te loop, maar nou is daar hierdie realiteit van trolle, hackers, scammers en stalkers. Ek gaan nou die gedeelte lees en dan wil ek julle met my luister of julle al vier daai ouens kan identifiseer hierso in Psalm 10, want hy bid, is 'n gebed wat hy bid en hy sê Here, die realiteit van hierdie bose mense is vir my sleg. Ek wil nie en Here, ek gee dit vir U, ek vra U help vir my, help vir ons as mense wat die regte paadjie wil loop. En hy raak, in sy taal raak hy nogal kras. Hy sê, Here, vat hulle weg, verwyder hulle, deel met hulle. Kom ons lees en luister, sommer net interessant of julle hoor waar die hackers, die scammers, die trolle en die stalkers is. Maar hy begin met gebed, vers 1, waarom staan u so ver weg, Here? Waarom trek u terug in tye van nood? In ander woorde, dis, hy ervaar die lewe, dis hom sleg. Ergens ervaar hy iets wat vir hom sleg is. Die goddeloses is vol van hulle self. Dis hy ouens met die confidence, ne? Hulle vervolg 'n hopelose mens. Sê die psalmskrywer, laat hulle gevang word deur die sluwe planne wat hulle self uitgedink het. Mens sou kon sê, laat hy internet account van hom ook 'n slag gehack word. Dat hy ook voel dit vir hom gehack te word. Luister, die goddelose verlustig hom nou al in wat hy hoop om in die hande te kry. Sit jouself in die wêreld van 'n trill of 'n stalker of 'n hacker op Facebook of Instagram of TikTok. Verlustig hom nou al in wat hy hoop om in die hande te kry. Hy soek iets en hy aktief besig om te stalk en te negativiteit te saai omdat hy hoop hy iets daaruit gaan kry en wat hy mis in sy lewe. Belangrik dat ek dit sê, want so mens mis mos nou iets en nou soek hy dit op verkeerde plekke. Luister, die een wat hom wil verryk ten koste van 'n ander. As ek net meer likes as jy kan kry, gaan ek vir jou seer maak, vir jou sleg sê, sodat ek meer followers kan hê as jy. Die een wat hom wil verryk ten koste van ander, wens homself by voorbaat al geluk. Hy verag die Here. Neus in die lug sê hy, God vra tog geen rekenskap nie. In al sy planne is daar geen plek vir God nie.
Vers 5, dit gaan ons altijd goed met wat hy aanpak. Daai ouens is nooit verkeerd nie. Hulle erken ook nooit dat hulle iets verkeerd gedoen of gesê het nie. En het lyk ook altijd of hy net goed en reg en voortstrewend is, terwyl hy eintlik 'n loser is. Die oordeel is vir hom te ver weg, buite sy gesigsveld, hy dink nie eens daar nie. Hy snork met verachting oor al sy vyande. Hy dink, ek sal nie wankel nie, en die ongeluk sal my nooit tref nie. Net stoomroller net oor alles en mense, ne? Hy lê 'n vloek op almal. Hy onderdruk en bedrieg en bedink onheil en onreg, daai tril. Luister hierdie een. Hy lê onskuldiges voor agter die heininge en vermoor hulle in die geheim. Hy loer rond in die donker. Hy lê op die loer in 'n wegkruip plek soos 'n leeu agter 'n bos. Hy lê op die loer om die hulpelose te vang. Daar's ouens wat net wag vir jou om 'n naïewe uitspraak te maak, nice landing. Sodat hy vir jou kan vaddel. Wat wag vir jou om iets te sê oor die vaksin? Wat wag vir jou om iets te sê oor dit? Wat wag vir jou om 'n voetjie op te sit of wat ook al? Daar's mense wat daar uit is, hoor nou vandag wat hierdie oom vir julle sê, dit het sy doel op aarde geraak, om te kyk waar hy vir jou en vir my kan hack, kan scam, kan stalk of kan trill. Al wat ek probeer sê is, wees bewust daarvan. Hy vang hom en trek hom vas in sy net, die woord net, ne, internet. Want in die direkte lijn, die trekje man is sommer net interessant. So kry hy die arme mens in die hande. Hy sê vir homself, God steur hom nie daar nie, hy kyk weg, hy sal het nooit raak sien nie. Dan David, ach, die psalm skryf is gebed. Kom toch, Here, toon u mag, o God. Moet die hulpeloses toch nie vergeet. Dan gaan ek aan, net daar so vers 18. U behartig die regsaak van die weeskind, van die slagoffer en van die mens in nood. So dat, luister mooi, niemand op aarde langer in vrees hoef te leef nie. Dit beteken nie dat ons nou in vrees vir die internet of social media moet gaan leef. Selfs skryf is, gebed is, Here, sit ons allemaal in die een bootjie van shalom, die Hebreëse teks gebruik daar baie die woord shalom, so dat ons in vrede kan leef. Met ander woord, op een manier, as hy vir sy vijande kom bid, hy sê, Here, laat die trills, laat hulle ook tot die besef kom, dat hulle eintlik maar net mens is. So dat ons allemaal net een bykie kan downskill, bykie kan chill, bykie kan rustig raak, om nie mekaar die altyd te wil slecht sê en beledig nie. Scam, lieg, bedrieg, seermaak. As hy sê, so dat almal op aarde, of so dat niemand op aarde langer in vrees, dan bedoel hy ook sy vijande. Here, ek wil ook nie, my vijande moet, dan moet nie hierdie onderskeid wees. Ons wil dit almal in liefde en vrede met mekaar saamleef, en dit is eindelijk maar al wat ek volgens wil sê oor die theologie hiervan. Aan die een kant, jy het die spanning tussen die godelose en die godvreesende, maar nou kan ons as godvreesendes ook nie net sê, o, Here, ons gee dit van jy, en ons, ons los, ja, natuurlijk moet ons dit bid. Ons bid, Here, bewaar ons kinders van die trolle, die hackers en die scammers. Bewaar ons ou mense. Vlede jaar, in lockdown, bel my ma my. Waar het ek allemaal kan notifications van die bank af? En die fraud afdeling bel my, hulle sê, hulle sien daar is activiteit op my bankrekening. Die fraud afdeling vraag, mevrou, wat is, wat, jy gaan nou WhatsApp, elke keer as daar transacties te doen word,
dan kry jy, gaan jy SMS kry wat vir jou 'n 4-syfer pin vra, sê vir my wat daai pin is. Die scammer skem hulle uit baie geld uit. Wat ouma gee vir Absa se fraud afdeling? Nie dan is dit die scammer. Gee vir Absa se fraud afdeling haar pin, die one time pin. Ouma weet nie wat 'n one time pin is nie. Want die bank vra dan nou die one time pin. Elke keer as almal die one time pin gaan shop daai ou by Canal Mall. Letterlik. Dis wat gebeur het. Ons moet bewus wees van dit. Beteken ons moet dit los? Beteken ons moet niks doen daarmee nie? Nee, en hierdie tipe goed kan ons nou baie lank praat en mense moet dalk gaan Google dit. Hoe bewaar ek myself van scammers? As jy notifications kry van die bank af, gaan verifieer dit met jou tak. Wat ons toe nou daai oefening wat my maale geleer het is, toe ons uiteindelik by die bank self kom, sê die bank, as jy enigiets kry, afgesien van die feit of jy ongemaklik voel of nie ongemaklik voel, want ouma het nie twee keer gedink daaroor nie. As jy enigiets kry, gaan verifieer dit by die bank. As ons oor internetbankdienste praat byvoorbeeld. Anyway, so kan ons aangaan en aangaan, en daar is baie goed wat gesê kan word. Kom ons praat met trolls, daai individue op die internet en WhatsApp groepies. Moenie WhatsApp groepies vlak kyk nie. Ons het 'n Facebook groep op ons dorp waarvan baie van ons deel is. En ek dink ons almal sidder eis party daar as ons sien hoe goed daar geskryf word hoe mense mekaar aanvat van ons eie dorp se mense en dalk van onsself ook. Hoe mense heeltemal belaglik raak. Met die manier van die vlak van kommunikasie, die manier van redeneer, dis net 'n emosionele stoomrollery. Geen kalmte nie. WhatsApp groepies, neighborhood watch, plaaswag, boerevereniging, neem ek aan, kan dit ook maar so gaan. Al hierdie hoe sal ek dit nou noem? Dis nie anoniem nie, want jy weet jy is maar hierdie platforms wat ons het. Waarop mense die reg misbruik om te sê wat hulle wil sê, sonder om aan mekaar, sy persoon vir mekaar te sê. Ek wil 'n paar goedjies noem van die negatiewe effekte wat dit op ons as mense het, en julle gaan nou julle self raak sien hier, maar dan veral moet ons volgende dink aan ons kinders, ons kleinkinders. Trolls en selfs net social media het die vermoë om ons minderwaardig te laat voel. Hoekom? Want 99.9% van die goed wat ons daar sien is net mense wat mooi lyk en happy is en lekker dinge doen. En dink jy by jouself, oh, as ek hom so lewe kan gehad het. En ek ons maak self daai almal maak daai fout. Wat jy wil moes nou vir die wêreld wys, een ding is dat lekker in die berg gestap. Net nou vir hierdie week. Doen ek sit 'n paar mooi foto's op van 'n heerlike dag met ons. Ek het julle vertel, ek kan dit nou nie. Stap in die berg. Dit is die mooiste foto's, heerlik. Dit lyk almal smile en dit is mooi natuurskoon. En een van my skoolvriende kom met en hy sê, "Ja, waar is dit? Ek wens ek kon soos jy is." Nou ek voel lekker, dis komplimentlik. Hy dit vir my sê, maar dit kan wees dat hy as gevolg daarvan minderwaardig voel. En ons sien goed wat ander mense doen en ek kyk daai Strava files van party manne. Strava is 'n sport app. So jy sit jou prestasies op of jou wat sal mense dit noem kosie? Jou oefen sessies. Soos jy oefen waar jy gaan fietsry en hoe jy hardloop, die tye en afstande en al die goed. En kyk ek party manne sien ek nie. En dink ek, ag my vader land, waar gaan ek ooit by daai syfers uitkom? Voel jy sleg oor jouself? Maklik, dit is mens wees, né? Interessant een van Strawe wat Louis gevra het, ek tog vandag op moet noem. Ons wat so bewus is van hulle hou ons dop deur die social media, hulle hou ons dop deur Facebook, hulle hou ons dop deur TikTok, deur Twitter, wat hulle vraai die hele tyd jou location en al die goed.
dink Strava is die een plek as jy nou iemand wil trek, dan moet jy hom op Strava trek, want allemaal begin by sy huis oefen. So kwestie is, ek wil weet waar jy bly, dan kyk ek waar jy begin fiets rij. Ek kyk na jou Strava, jy begin na elke, jy kan elke dag aan die route rij, maar jy begin en jy eindig by die huis. Net so interessant, en daai tipe van goed, hy ons moet wakker wees. Dat beteken, jy moet nou nie jou fiets draag en nou is daar. Maar dit is hoe dit is. Mens moet bewus wees daarvan. Minderwaardigheid. En dan die een wat vir my baie interessant is, het jy al die woord FOMO gehoor, is een hedendaagse woord. Hy of sy lei aan FOMO. Fear of missing out. Ek gaan veel lees, want hierdie mense, hulle beskryf het baie mooi. While fear of missing out, FOMO, has been around for longer than social media, sites such as Facebook and Instagram seem to exacerbate, oordryf, feelings that others are having more fun or living better lives than you are. Ek mis uit. The idea that you're missing out on certain things can impact your self-esteem, trigger anxiety, and fuel even greater social media use. So dit raak hierdie bose kringloop negatiewe spiraal waarin jy vasgevang word. Hoe meer FOMO jy het, hoe meer wil jy kyk wat ander mense doen. FOMO can compel you to pick up your phone every few minutes to check for updates or compulsively respond to each and every alert notification. Even if that means taking risks while you're driving, missing out on sleep. In die middel van die nacht, hoor ek kry dat met die tyd, wat is dit? Wat die foto, weet wat opgesit? Julle weet waarvan ek praat. Missing out on sleep at night, or prioritizing social media interaction over real world relationships. Daar angstigheid wat het nou ons skep, he? Ons eet, dan leer die foon daar, spring op van die tafel op. Daar is een angstigheid. Ek kyk nie net aan myself, aan ons eie huis, ek kyk na ander mense, ek kyk na my pa en my ma, wat in die ouwe huis is. As hy foon gaan, moet ons omgryp. Dit is nie nodig nie. Ek sê altyd, as het regtig dringend is, sal hulle my bel. Maar daai genotifieke piep, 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 piep. Dit is net Facebook, Instagram en WhatsApp wat die altyd aangaan. Iemand wat nog iets wil sê, dit skep angstigheid by ons. Social media het natuurlik die vermoë om ook gevoelens van alleenheid te skep. Almal het vriende, maar jy sit hier en jy blaai maar alleen deur almal se wêreld, want jy is alleen. Uit die aard van die saak gevolg daarvan, depressie en angs. So ek sê, die versoeking is baie groot om baie tyd op YouTube en al hier goed te spandeer. Maar mens moet een bietjie discipline aan die dag nie. Jy moet uitkom. Jy moet constructief wees. Jy moet die moeite doen om uit te kom. En net die phone of tablet te los en iets constructiefs ook te doen. Ek praat specifiek met ons kinders. Maar moet al weer dit baie goed. Ons moet. Anders is die gevare van wat met FOMO, depressie en angst, wat om heel dag net te lê in YouTube, jy gaan nie beter voel nie. Want jy doen niks, jy beteken niks, jy kyk wat die wereld beteken, maar ons moet versigtig wees daarteen. Gevaar is cyberbullying, die trolls, ons sou hulle ook bullies kon noem. Alle gevaar met social media is, of het nou die WhatsApp groepie is, waarvan jy die my man is, en jy is die groot prater, die wat al die lekker voete kies en die goed stuur, en allemaal OA. Dit bevredig ons behoefte aan wat ek aan die begin gesê het, aan erkenning. Op die manier erkenning by ons vriende, by die wereld, te soek en ons doen, en ons kinders doen allerhande goed,
en dit eskaleer tot baie keer ongezonde en slechte goed. Kom neer op selfbeheptheid. Dat jy so met jouself behep raak, dat jy heeltemal opgevang raak in die wereld van ek moet net nog meer en nog erger, nog groter, nog... Psalm 11, ek gaan nou nie dit ook lees nie, maar daar gebeur so ietsie by die psalm skrywer dat hy daarna sê, maar okay, wat nou? En mens sou dit baie eenvoudig kon saamvat in jy twee opsies, veg of vlug. Dis die, ek hoor jy gevoel, ek skuil by die Here, hoe durf jy vir my sê, vlug na die berge, toe soos volgende, ander woorde, gee pad. Want nou is al mense wat vir die psalmskrywer sê, maar as jy dit vir die godeloses te doen wil hê nie, vlug. Gee pad, los die internet, los die social media, klim af in al die groepies af, vergeet daarvan, onttrek jouself, isoleer jouself. Maar dis ook nie wat Christene voorgestel is om te doen nie. Dan is die ander optie, veg. Nou hoe beveg ons dit? Hoe beveg ons as Christene hierdie online bullying, die scammers, die hackers, die trolle? Ek het soms een paar kleine result, of paar pointers wat ek dink kan help, wat ek self probeer toepas, en wat ek achterkom wat mense nou ook maar sê, wat goed is wat ons kan doen om te help. Die eerste is, hê 'n bietjie discipline. Leef jouself 'n paar rig en vir jou kinders 'n paar riglyne neer van hoeveel tyd hulle wel op die internet mag spandeer bedags. En dan ook reels vir jouself, riglyne oor wie jy gaan toelaat om in jou groep te wees en wie jy gaan volg en watter tipe goed jy gaan volg vir jou, weer eens vir die kinders. Watter kyk en wees bewus van geef jezelf net een stelletje richtlijnen, reels wat volgens jij binnen die social wereld wil opereren. Trouwens, als het gebeurt dat iemand ergens dat voor jou beledig, slecht sê, ignoreer, of niet ignoreer, ik ignoreer het niet meer. En dus krijg je zelfs Facebook groepjes, nee? Die verkeerdste ding wat je kan doen, is om hom of haar te delete. Daar is verskil tussen delete en remove, want dan maak jy hom nog kwaader. Kyk maar hoe gaan dit op. Julle sien gereeld, ek kry mis hierdie Facebook boodskappe. Hulle het my geremove. Of is hom iets belagliks gesê of gedoen het, maar dis nie die regte manier, want dan maak hom net nog kwaader. 'N beter manier is om hom of haar te ignoreer. Moenie jou daar aan steur nie. Moenie laat dit jou pla nie. Bly net, moet ook nie terugreageer nie, want hy sê dit dan nou juist met die doel om reaksie te kry. Moenie. Los hom of haar. Laat hy net agterkom, niemand slaan ag op sy nonsens of haar nonsens wat hulle praat. Bly kalm. Ek weet 'n mens skrik. Paar jaar terug het dit my gebeur wat daar iets op my Facebook verskyn het. Waar kom dit nou vandaan? Jy skrik jou boeglam. Bly kalm. Kontak jou service provider. Verlede jaar was toe ek kry 'n notification wat sê iemand het ingelog in my rekening van Perro. Ons sit in lockdown, hard lockdown. Ek sit in Napier. Jy skrik jouself boeglam. Kontak, bly kalm. Wie sit my geld daarmee? Bly kalm. Bel jou diensverskaffer, sê, hoor jy so, ek kry die notification, wat is dit? En kyk, hulle sorteer die probleem uit, gelukkig was dit niks ernstigs nie. Dit gebeur. Verifieer. Moenie sommer net alles glo wat jy op internet lees of sien nie. Ek weet, is moeilik, want deesdae is fopnuus self op die nuus. Maar as dit byvoorbeeld net so rekenaar gegenereerde stem is wat met so een toon praat, dan kan jy weet dis nonsens. As dit so comment of opskrif is wat the world's biggest, dan kan jy weet dis nonsens. The only of klassieke keywords wat 'n mens maar kan goed wat te goed is om waar te wees, dan kan jy weet dit is nie waar nie.
Nou, hoe verifieer mense dit? Ek weet nie altyd. Maar wat ek eintlik wil sê is friend requests. Jy kry mense join groepies, het sy op WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, whatever. Kry jy friend requests? Gaan kyk nie, ek weet ons allemaal wil net baie, ons wil net 1000 vrienden op Facebook, en dit is belangrijk. Maar gaan kyk toch net of die friend request een rechtige mens is. Doe nie self net die moeite en kyk of die persoon actually een profile het. Want as hy nie het, dan is het nie een vriend wat met jou wil vriende wees, en dit is een of ander hacker, scammer of trill wat iets by jou account wil hê, wat hulle wil hê, die vader alleen, maar dit is so. Probeer jou bes om seker te maak van feite. As daar iemand is wat nou een klomp nonsens na jou mening, as jy reageer, reageer met feite. Nie jou mening nie, feite. So, selfs dit, ek sal versit, blijf as ook, as jy moet reageer, reageer met feite. If push comes to shove, blok hy. Blok die persoon wat vir jou die wereld, wat vir jou laat sleg voel, wat vir jou sleg sê, wat vir jou negatief is, blok hom. Moet nie val vir die clickbait nie, dit is nou die opskrifte wat te goed is om waar te wees, blok haas. In fact, in teendeel, wat ek sê, kom ons bou eerder een gezonde gemeenskap. Romeine 12, moet nie jouself die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. As die internet en social media vir jou vanoggend van geen relevantie is nie, of was nie, wil ek een laaste dingetjie sê, vra, ek kyk aan myself, is ons allemaal nie maar by tye, trills nie. Dat ons ergens in ons huwelik, in ons verhouding met mense, in ons dagelikse omgaan, ook maar die trill attitude het. Om iemand anders te laat sleg voel, so dat ek kan beter voel by myself. Om iemand anders te beledig, minder waarde te laat voel. Of een hacker, om toegang te kry tot iemand anderse wereld, een scammer om iemand anders verraaid te vat, of een stalker om iemand anders dop te hou. Dink maar nie langer, vergeet van social media, is ons nie dalk maar ook baie keer trolls, hackers, scammers of stalkers nie. Kom, ons probeer eerder om die middelen tot ons beskikking te gebruik om die wereld een betere plek van wil te maak. Amen. Here, hiervoor ek ons u krag en u liefde, u wysheid en u raad nodig. Want ons is mens. En ons val in die slaggate, trap in die slagysters en slaggate van hierdie wêreld van sosiale media. Om vra ons, Here, dat u ons sal toerus, dat u ons 'n gees van onderskeiding sal gee, dat ons kan raak sien en identificeer, nie net wanneer daar op ons aanval gemaak word, maar ook wanneer ons kinders, mense rondom ons, die hierdie dinge beïnvloed word. Ons het die gees van onderskeiding daarvoor nodig, Here. Ons vra dat U ons daarmee sal help. Dat U ons sal help om hierdie oorlog te veg. Om die bose met die goeie te oorwin. Bewaar ons daarvan om te onttrek, om stil te raak. Geef ook vir ons die dapperheid. Een deel van een gezonde en gelukkige gemeenskap en samenleving. Het sy online of hier op papier te wees. Amen.